Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 523 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran en dit is die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Episode 523, hoofstuk nommer 60, die vrou wat ondervra word. Surah 60, Surah Al-Mumtahina. Afdeling 2, vriendskaplike verhoudinge met nie-moslims. Dit is moontlik dat Allah liefde sal kweek tussen julle en diegene van hulle met wie julle in vyandskap verkeer. En Allah is allermagtig en Allah is vergewensgesind, genadig. Aangaande diegene wat nie teen julle oor die godsdiens veg en julle uit julle huise verdryf nie, Allah verbied julle nie om vriendelikheid aan hulle te betoon en regverdig te handel nie. Voorwaar, Allah het die regverdiges lief. Maar Allah verbied julle om vriendskap te betoon aan diegene wat teen julle veg oor die godsdiens en wat julle uit julle huise verdryf en ander help om julle te verdryf. En wie hulle ook al vriendskap aanbied, hulle is die boosdoeners. O julle gelowiges, wanneer gelowige vroue as vlugtelinge na julle kom, ondervra hulle. Allah ken hulle geloof die beste. As julle dan weet dat hulle gelowiges is, stuur hulle nie terug na die ongelowiges nie. Hierdie vroue is vir hulle nie wettig nie, nog is die ongelowige mans wettig vir hierdie vroue. En gee vir hulle wat hulle bestee het. En dit is geen sonde vir julle om met hulle in die huwelik te tree nie, as julle hul bruidskatte vir hulle gegee het. En hou nie vas aan die huweliksbande met ongelowige vroue nie, en vra om dit wat julle bestee het, en laat hulle vra om wat hulle bestee het. Dit is die gebod van Allah. Hy beslis tussen julle, en Allah is alleswetend, allerwys. En as enige aandeel van die bruidskatte van julle vroue oorgegaan het, van julle na die ongelowiges, en julle kry 'n soortgelyke kans, gee dan aan diegene wie se vroue weggegaan het, dieselfde as wat hulle aan hul vroue bestee het, en vrees Allah in wie hulle glo. O profeet, wanneer gelowige vroue na u kom en die eed van troue aan u aflê, dat hulle niks met Allah sal vereenselwig nie, en dat hulle nie sal steel of oorspel pleeg, of hul kinders vermoor of laster sal versien, of ongehoorsaam aan u sal wees nie. Neem dan hulle eed van trou aan, en vra Allah om vergifnis vir hulle. Waarlik, Allah is vergewensgesind, genadig. O julle gelowiges, neem nie tot vriende 'n volk waarop Allah toornig is nie. Inderdaad, wanhoop hulle aan die hiernamaals, net soos die ongelowiges wanhoop aan diegene wat in hul grafte is, né? Join me in the next episode, which is hoofstuk nommer 61, né? Lekker bly, alhamdulillah rabbil alamin.